'n belangrike onderdeel van die grammatika van enige taal is die morfologie. Maar wat presies is die morfologie? En wat word bestudeer in die morfologie? Dit is presies die fokus van hierdie gedeelte. Kom ons val weg met 'n voorbeeld. Jy moet katvoet loop. Jy moet katvoet loop. En ons skryf daai katvoet, skryf ons een woord, jy moet katvoet loop. Nou, in die taalkunde kan ons 'n sinnetjie soos daardie op verskillende vlakke beskryf. Op die eerste vlak, semantiek, en dis dikwels een van die belangrikste vlakke waar dit gaan oor die betekenis van die woorde en die sinne. As ek sê jy moet katvoet loop, dan beteken dit jy moet versigtig loop. Ek bedoel nie jy moet met voete soos wat 'n kat het loop nie. Dan kyk ons leksikologies daarna, wat gaan met ander woorde oor die woordeskat van 'n taal. In die leksikologie gaan dit spesifiek oor simplekse woorde. Kom ons vat iets soos katvoet byvoorbeeld, jy moet katvoet oor die kole loop. Dink mense hede den dage nog aan daardie katvoet as dat dit iets te doen het met 'n kat se voete? Nou ja, as jy bietjie daaroor dink, dan kan dit iets daarmee te doen hê, maar gewoonlik word 'n woord soos katvoet dan gewoon gesien as 'n simplex, want dit beteken versigtig. So leksikologies gesien, sinkronies, hedendaags met ander woorde, kan ons sê dat daardie sin uit 4 lekseme bestaan, jy en moet en katvoet en loop, want katvoet sien ons dan as 'n woord wat in die Afrikaanse leksikon verskyn, die woordeskat verskyn, leksikologie. Dan kan ons ook sintakties na die sin kyk, jy moet katvoet loop. So sintaksis gaan oor die bou van 'n sin in 'n taal. Hoe word hierdie sin aan mekaar gesit? Wat is byvoorbeeld verskil tussen katvoet moet jy loop teenoor jy moet katvoet loop? Jy moet loop katvoet. En so aan. So ons kan verskillende goeters doen met daardie woordvolgorde en dit word in die sintaksis beskryf. In die fonologie bespreek ons klanke van 'n taal. Waar word daardie klanke gevorm om woorde te vorm? Waar lê die klemtoon ensovoorts? Ons sê katvoet, jy moet katvoet loop en nie jy moet katvoet loop nie. So met ander woorde, waar lê daardie verskillende klemtone? In sekere dele van die land sal mense sê jy, in ander dele van die land sal mense sê jy, in ander dele sal mense sê jy, né? So dit hang 'n bietjie af van streek. En dit bestudeer ons alles in die fonologie. In die morfologie, wat die primêre fokus hier is, gaan dit oor hoe vorm ons nuwe woorde in 'n taal. So met ander woorde, in die leksikologie het ons gesê bestaande woorde en eintlik simplekse, in die morfologie gaan dit oor komplekse. Hoe vorm ons nuwe woorde in 'n taal? Die woord morfologie kan ons opbreek in 2 of 3 dele, waarvan die eerste deel morf kom uit die Grieks morphe, wat vorm beteken, né? So morf is vorm, en dan die tweede deel, logie, is dan ook uit die Grieks logia, of uit die Frans dan logie, wat studie beteken, of doktrine, of teorie, en dit kom oorspronklik uit die Griekse wortel uit legein, wat beteken om te praat. So letterlik is morphe plus logia of legein dan om te praat oor forme, die teorie van forme. En daarom gaan die woord morfologie nie net oor taalkundige morfologie, nie net oor die vorm van woorde nie, maar 'n mens kry dit ook byvoorbeeld in die plant en die dierkunde, waar hulle plant praat van plantmorfologie byvoorbeeld, en dan gaan dit oor die vormlike onderdele van die plante. So morfologie is die studie van forme,
En as ek dan die woord morfologie voortaan gebruik, dan bedoel ek spesifiek linguistiese morfologie, sonder om dit elke keer te sê. Goed, wat is morfologie? Morfologie is die studie van die vormbetekenissysteem van komplekse woorde. Nou, in hierdie gedeelte gaan ons 'n bietjie daarna kyk, maar in die gedeelte wat is 'n woord, sal ek in meer besonderhede verduidelik wat vormbetekenissysteem is. Vir nou is dit vir ons genoeg om te sê, elke woord het 'n vorm, met ander woorde, katvoet, so hy het 'n vorm en hy het 'n betekenis, poot van 'n kat, of hy het die betekenis, versigtig. So elke woord het so 'n vorm, katvoet, en hy het 'n betekenis, iets soos versigtig. Nou wat bestudeer ons dan in die morfologie? Ons bestudeer nie simplekse nie. Met ander woorde, nie kat nie. Soos ons net nou gesê het, dit is iets wat in die leksikologie bestudeer word. 'N simpleks word ook genoem 'n ongeleerde woord, of dit word ook genoem 'n komponentstruktuur. Wat ons wel bestudeer, is komplekse woorde, oftewel geleerde woorde, wat uit meer as een lid, nee, hulle is geleerde, meer as een lid, waaruit hulle bestaan. Komplekse, en dus, ons is nie geïnteresseerd in kat nie, maar ons is geïnteresseerd in katte, katagtige, katagtiges, moet 'n hoofletter geskryf. Ontkat, nee, ons kan die gebou ontkat, as ons die katte wil verwyder uit die gebou. Kamakat, nee, ons kry 'n kat wat nie 'n regte kat is nie, dan sit 'n kamakat. So, dit is die tipe komplekse waarin ons geïnteresseerd is. Hier moet 'n mens nie die mekaar raak met simplekse en komplekse aan die een kant teenoor een en meer lettergrepige woorde aan die ander kant nie. Iets soos byvoorbeeld 'n tafel is meer lettergrepig, hy bestaan uit twee lettergrepe, ta en vol, maar hy is ongeleerde. Hy is 'n simpleks. So tafel meer lettergrepig, hy bestaan uit twee lettergrepe, maar 'n simpleks. Wat is die belangrikheid van morfologie? Nou ja, in 'n eerste vlak is dit al van belang vir die ortografie, vir hoe ons skryf. Allerhande goed soos meervoude, verkleinwoorde, verlede tyd ensovoorts hang af van die morfologie van 'n woord en waar daardie woord vandaan kom. So hoe ons daardie woord skryf, het dikwels iets te doen met die morfologie en daarvoor het ons dus 'n grondige kennis van die morfologie nodig. Dit het te doen met woordsoorte. En daarom praat ons van woordsoorte as die morfosintaktiese eienskappe van 'n woord. En woordsoorte het jy nodig vir alles in die taalkunde, en nie net vir in die taalkunde nie, maar ook sommer as jy 'n gewone mens is wat gewone tekste sit en skryf elke dag, het jy 'n kennis van woordsoorte nodig. Dan gebruik ons morfologie baie in natuurlike taalverwerking, of wat in Engels dan bekend staan as natural language processing, en dit gaan oor spraak en teksverwerkinge op die rekenaar. Iets soos 'n speltoetser, iets soos 'n grammatika toetser, het altyd morfologiese ontleding nodig, en jy as 'n persoon met 'n kennis van die morfologie kan dus 'n bydrae lewer op hierdie terrein. En nog 'n plek waar mense wat morfoloë is, dikwels werk kry, is as leksikograwe, want jy moet byvoorbeeld weet waaruit bestaan 'n woord, as hy 'n meervoud het en 'n verkleinwoord het, hoe word dit gevorm, waar kom 'n woord vandaan, wat se samestellings kan met 'n woord gevorm word, en so meer. Om saam te vat, die morfologie is dus daardie gedeelte van die taalkunde waar ons kyk na hoe nuwe woorde in 'n taal gevorm word en watse maniere is tot gebruikers se beskikking om sulke nuwe woorde te vorm.